Maar ek het, ek gaan afsluit met wat ons gaan focus op die jaar en ons gaan praat oor, wat is jou gebed vir 2020? Wat is jou gebed vir 2020? En as jy jou Bybel het, dan kan jy saam met my blaai na Johannes 6 vers 22 tot 29. Ek kon dit nou nie op die screen sit die hele ding nie, want dit is bietjie te veel. Maar in hierdie gedeelte, voordat ons gaan lees, gaan dit oor Jesus wat die brode en die visies verneder het. So nou, net na dit gebeur hier iets, en dit wat ons nou gaan kyk vanmorgen. Johannes 6 vers 22 tot 29. Die volgende dag sien die skare wat ook aan die see gestaan het, dat daar geen ander skuit was nie, behalwe daar die een waarin sy disciples gegaan het, en dat Jesus nie saam met sy disciples in die skuit gegaan het nie, maar dat sy disciples alleen weggevaar het. Maar een ander skuit het van Tiberias aangekom, na by die plek waar hulle die brood geëet het, nadat die Here gedank het. Toe die skare dan sien dat Jesus nie daar was nie, en sy disciples ook nie, het hulle self ook na die, in die skuite geklim en na Kapernaum gegaan om Jesus te soek. Toe hulle hom ook aan die see gevind het, sê hulle vir hom, Rabbi, wanneer het jy hier gekom? Jesus antwoord hulle en sê vir hulle, voorwaar, ek sê vir julle, julle soek my nie omdat julle tekens gesien het nie, maar omdat julle van die brode geëet en versadig geword het. Moenie werk om die spys wat vergaan nie, maar om die spys wat bly tot in ewige lewe, want die seun van die mens julle sal gee, wat hom het God die Vader verseël. Toe vra hulle hom, wat moet ons doen om die werke van God te volbring? Jesus antwoord en sê vir hulle, dit is die werk van God, dat julle in hom glo wat hy gestuur het. Tot sover. Die probleem waarmee ons in ons moderne samelewing vandag sit, is dat ons soek God nie oor dat het God is nie, maar ons soek God net op die goeders wat ons by God kan bid. Baie mense, baie bidders, is nie regtig op soek na een diepe verhouding met die Here nie, maar hulle soek net na die antwoorde vir die vraag wat hulle na hom toe kom, of die deurbrake wat hulle in hulle lewe soek, of dat hy net vir hulle die groot voorsiener sal wees. God moet gedurig reg staan vir baie mense met die regte antwoorde, met die deurbrake wat hulle soek, met die wonderwerke, met die geskenke en alle ander goed waarvan ons so graag in ons lewens wil hê. Want die probleem is, te veel mense soek nie na die brood van die lewe nie, maar die brood van die vlees. Die brood wat die tydelike, net soos wat ons kon sien in hierdie story van die mense in Johannes 6, wat na Kapernaum toe gegaan, het hulle nie vir Jesus gesoek as die brood eers nie. Hulle het eers die brood gesoek wat hulle maag kan volmaak en Jesus toe het. En dis hoe ons op baie keer een vandagse lewe maak. Ons wil eers wanneer, want dink een bietjie hoe bid ons. Here, ek is alweer in die moeilikheid. Here, ek wil asseblief bid hê. Here, geef vir my. Here, kom breek deur vir my. Here, kom genees vir my. Here, kom help vir my. Here, wees daar vir my. Dis ons begin, wanneer ons met die gebed begin, en baie keer in ons leven. En, net soos hierdie mense, net op die alledaagse leven gefokus geblei het, en nie op die brood van die leven hulle geloof toepassing gebring het, en bring ons ook baie keer ons geloof
net op je dagelijkse verlangen en niet op die woord van die leven wat van hetzelfde om te wees nie. Want jy sien, ons is meer geneig om te focus, en is nie verkeerd nie, moet nie my verkeerd verstaan nie, op die dinge wat hier rondom ons gebeur. Want ja, natuurlijk het ons dood nodig vir ons maan. Ons moet kos het. Natuurlijk kom kyk ons kinders vir ons met honger oor na ons toe. Natuurlijk gebeur daar goed dat ons moet finansies moet hê om sekere goed te betaal in ons lewens. Maar eerstens moet ons die ons fokuspunte moet reg bring, sodat dit wat belangriker is, die eerste geskied in ons lewens, en dit die lewensfilosofie van ons lewens word, voordat ons op die dinge wat hier rondom ons is, ons self fokus. Want jy sien die ding van gebed vir 2020 is, dat Heere, jy nie my sal voorsien van al die dinge wat ek wil so graag wil hê nie, maar Heere, dat my gebed sal wees, wat is die plan, wat is die behoefte, wat is die doel vir hierdie jaar vir my lewe. En is nie makkelijk nie, is nie makkelijk om hierdie gebed te bid, as jy mag om nie. Is nie makkelijk om hierdie gebed te bid, as jy kar sonder petrol is nie. Dit is nie makkelijk om hierdie gebed te bid, wanneer jy verhouding met jou man of jou vrou of jou kinders of familie of wat ook al nie lekker is nie. Maar die oorwinning, die deurbraak om jy daarin, dat ons ons fokus sal bring op God. Want daardoor bring hy dan vir ons al die ander dinge wat sal moet plaasvind in ons lewe. En dit is waar ons moet leer om vir 2020 te gaan, om recht te kan bid vir 2020, want iemand het eendag vir aanhou gesê, om so te bid kan ek nie, want ek het nie die heel dag tyd om vir God te wacht nie. Dit is hoe ons baie keer is. Heere, ek wil nie wacht op u nie, ek wil nie aanhou klop, wat sê Jesus? Hy wat klop en ander klop sal die deur vir oopgemaak. Nee, ons het nie tyd daarvoor nie. Want jy, my lewe is te besig. My lewe is te besig vir u. Maar God kyk na ons gebed. En hoe is jou gebed? Is dit werklik waar van so goed dat God genoeg is vir jou lewe? Of is hy net genoeg vir dit wat hy vir jou voorsien in jou lewe? Want jy sien, waar ons vanochtend die stilstaan by die nachtmaal, so het jy sê die ding, dat hy vir ons gebreek is as die brood van die lewe. Is hy genoeg om hierdie brood te wees? Of moet daar aanhangsels wees, voordat jy eers tevrede gaan wees? Terwyl dit eintlik alles is, waar oor die lewe gaan. En ons moet op 'n plek kom waar ons bid en sê, Heere, U is meer as genoeg. U is my bron van versadiging. En nie dit wat U vir my gee nie. Wat jy sien, as ons ons fokuspunt verander en sien dat God is genoeg vir my, dan sal hy vir elk geval al die ander goed vir my byvoeg wat nodig is in my lewe. Maar die fokus dan, toe praat, voor hulle onderhoud met die ou wat in die rolstoel is en sy vrou, en die mense is kampers, hulle is travelers, hulle het 4x4 met die rechte kamptoerusting, en hulle travel die hele, ek weet of van julle dit gesien het nie, julle gesien, en hulle travel Afrika, en hulle die recht Afrika, die state in die lande deurgegaan goed. En die vrou sê toe iets wat my laat dink. Sy sê, wat hulle vraag toe, hoe beleef hulle dit in ou Afrika? Toe sê die vrou, armoede, verskriklike armoede, maar die gelukkigste mense. Wat ten spyte van hulle armoede, lach hulle, want hulle is gelukkig. En het laat my toe dink, hoe baie keer is ons
ons veilig genoeg met dit wat ons besit en beleef in ons leven? As iets net verkeerd gaan, as my oggend, en ek moet nou bely voor die gemeente, as ek opstaan en my oggend is nie lekker nie, dat ek krampie vir die rest van die dag. En as jy ook so vroeg die amen sê, ek sê net is hier my achtergelagie wat jy sê doen. Maar die mense staan op en het daar laas dag kos gaan, maar hulle is gelukkig. Want hulle het geleer om ver genoeg te wees met die lewe, met wat hulle het. En mag ons gebed wees, dat ons werkelijk waar, so wees, dat God alles in my lewe is. Al besit ek nie huis op die pad nie, al rij ek nie die selle kar as die bure nie, al eet ek nie elke dag in die spur nie. O ja, wacht, die spur is ook nou op die penjede sandaal. Al eet ek nie elke dag in kettlebellen nie. Heere, ek is gelukkig, want u is genoeg vir my. En daarom sal my gebed wees, wanneer ek begin te bid, vir my jaar vir 2020, u Heere, is die koning van my lewe. U Heere is my verlosser. U Heere is my voorsiener. En ek preek vir myself ook, want ons sit self in die situasie wat ons oorbekomheid is. U Heere sal gee dit wat ons toekom, soos wat u goed is. U Heere is die koning. En daarom, omdat ek u herken as my koning en my Heer, kan ek met vrymoedigheid na u toe gaan en vir u vraag, Heere, voorsien vir my van dit wat ek nodig het. Heere, genees my van my siektes. Heere, kom gee my krag, so dat die dag kan aankom. So my gebed vir jou van hierdie jaar, is dat jou lewe so sal wees wat God verheerlik sal word in alles wat jy doen. Heere, baie dankie dat ons u kan beleef en ervaar as die brood van die lewe. Help ons om ons fokus so reg te kry dat my gebed nie sal wees om myself te voed nie, maar my gebed sal wees om u te verheerlik wat my alles is. Bid ek vandag, Heere, dat u ons net meer dit wat u vir ons te doen het aan ons sal openbaar, sodat ons het beter kan verstaan en kan begin. En ek dank u daarvoor in Jesus' naam. Amen.